Welkom by ons video oor die btw-stelsel verstaan. Ons sal ondersoek hoe verskillende goedere en dienste gekategoriseer word as standaard gegradeer, nul gegradeer of vrygestel en waarom hierdie klassifikasie belangrik is vir besighede. Standaard tarieflewerings is goedere en dienste wat teen die normale btw-koers belas word. Hierdie kategorie sluit in die meeste verbruikersprodukte en dienste wat onderhewig is aan die standaard belastingreëls binne die btw-stelsel. Nulkoersvoorrade word teen 'n 0% koers belas. Hierdie kategorie sluit noodsaaklike items soos basiese voedselprodukte en uitvoere in, wat hierdie goedere meer bekostigbaar en mededingend in internasionale markte maak. Vrygestelde lewerings is nie onderhewig aan btw nie. Dit sluit in kritieke dienste soos finansiële dienste, gesondheidsorg en onderwys, wat noodsaaklik is vir maatskaplike welsyn en dus vrygestel is van belasting. Nie toelaatbare items verwys na sekere uitgawes wat nie afgetrek kan word nie vir btw-doeleindes. Dit sluit tipies persoonlike of nie besigheidsverwante uitgawes in, wat nie vir btw-aftrekkings kwalifiseer nie. Dit is van kardinale belang om die kategorisering van lewerings onder die btw-stelsel te verstaan. Dit help besighede om voldoening aan belastingregulasies te verseker en akkurate btw-rapportering te handhaaf, wat noodsaaklik is vir finansiële deursigtigheid. Behoorlike btw-kategorisering help om regskwessies en finansiële boetes te vermy. Besighede moet ingelig bly oor btw-reëls om hul belastingstrategieë te optimaliseer en gladde bedrywighede te verseker. Dankie dat u ons video oor btw-kategorisering gekyk het. Ons hoop dat hierdie inligting u help om deur die kompleksiteite van btw te navigeer en u besigheid ondersteun om nakoming en doeltreffendheid te bereik.